Hierdie episode van Storietyd saam met Juffrou Blanche word geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langenhoven Park. Dis weer sulke tyd, as jy daardie dingetjie hoor, beteken dit net een ding: Storietyd saam met Juffrou Blanche. Vandag se storie kom uit Lewe Jy en is geskryf deur Leni Hoyer. En vandag se storie se naam is Bino die Kwaai Buffel. Bino is 'n ongeskikte buffel. Dit lyk net of hy altyd kwaad is en of niks hom gelukkig maak nie. Hy bly saam met 'n hele trop buffels in Addo Olifantpark. Hy is al ewig in die moeilikheid omdat hy altyd kwaai is. En dit lyk ook asof hy met almal loop en skoor soek. Sy ma het al met hom daaroor geraas en sy pa het hom al daaroor gestraf, maar Bino verander net mooi niks. Kort kort is hy in die moeilikheid omdat hy kwaad geword het en aan iemand gestamp of gestoot het. Die trop buffels is al moeg vir Bino en is al besig om hom uit die trop te stoot. Dan gaan Bino net na 'n ander groep diere toe en gaan soek daar moeilikheid. Dis asof hy hou van baklei. Eendag loop Bino in die park rond op soek na moeilikheid. Hy kom by 'n trop olifante wat besig is om in die dam te bad. Hy is sommer dadelik vies toe hy sien hoe lekker hulle bad. Hy sien vir Arno, een van die olifante wat net so jonk soos hy is, eenkant besig om homself nat te spuit. Hy besluit om met Arno te gaan moeilikheid soek. Hy begin hom terg en Bino sê vir Arno: "Jy kan tog nie hoog spuit nie." Bino wil hê Arno moet kwaad word sodat hulle met mekaar kan beklei. Baklei is vir Bino baie lekker, want dan kry hy lekker baie aandag en dan voel hy nie meer so alleen nie. Dis beter as om alleen rond te loop en niemand te hê om mee te speel nie, dink Bino by homself. Hy kry dit egter glad nie reg om vir Arno kwaad te maak nie. Arno lag uit sy maag toe Bino hom probeer terg. Hy antwoord met 'n groot glimlag: "Jy kan glad nie eers water spuit nie. Kom probeer 'n bietjie." Bino klim dadelik in die lekker koel water en probeer water spuit. Arno is reg. Hy kan dit glad nie reg kry nie. Hy wil eers kwaad word, maar Arno lag so lekker en spuit hom toe papnat op sy rug. "Toe maar, ek sal jou sommer nat spuit," sê Arno. Bino voel die lekker koel water op sy rug. Hy besluit om Arno te stoot. Miskien word hy daarvoor kwaad. Arno val met sy bout in die modderwater en lag nou eers hard. Hy storm op Bino af, gryp hom met die slurp en rol hom in die modder. Bino kan nie kwaad wees nie, want nou stoei hy en Arno tog te lekker in die modder met mekaar en gou-gou lag hulle al twee. Dis nogal 'n lekker speletjie. Hulle is nou heeltemal bruin van die modder. "Jy lag soos 'n gorilla," lag Bino. "Jy ook," antwoord Arno en maak soos 'n gorilla. "Ha ha ha." Al twee lag nou en speel tog te lekker. Hulle jaag mekaar en hardloop verby die plek waar die buffels wei. Bino se ma sien hoe lekker hy speel en sy kan dit nie glo nie. Sy kan nie onthou wanneer laas het hy lekker gespeel sonder om te beklei nie. Sy is so bly om dit te sien en sy roep agterna: "Wat maak julle?" Sy kry nie eers 'n antwoord nie, want hulle lag te lekker en hardloop alweer watergat se kant toe. Daardie aand kom soek Bino sy ma waar die trop gaan lê om te slaap. Hy sommer moeg gespeel. Langs sy ma is 'n groot pol gras waaraan daar nie geëet is nie. "Haai Bino, kom eet hierdie pol gras. Ek het dit vir jou geberre. Jy is seker moeg en honger van die lekker speel." Dink Arno by homself. Dis nou oulik van sy pa. Hy het al gedink hy is nie meer lief vir hom nie. Hy eet tog te lekker aan die gras en gaan lê toe met sy rug styf teen sy mamma en pappa se rug. Nou gaan hy lekker slaap. Voordat Bino aan die slaap kan raak, hoor hy sy mamma sê: "Ek hoop jy het vandag gesien dat dit lekkerder is om saam met iemand te speel as om te loop en die heeltyd met almal te beklei." Bino antwoord nie sy ma nie, maar hy besef dis waar wat sy sê. Hy sien uit na môre, want dan gaan hulle weer pret hê. Snaaks, hy is nou eintlik glad nie meer lus vir beklei nie. Hy is net lus vir lekker speel. Ja maats, beklei maak 'n mens sommer moeg, Want dit is nie lekker as mense die heeltyd wil beklei nie. So dis baie lekkerder om baie lekker te speel. So ek hoop julle is lekker maatjies en julle speel baie lekker met al julle maatjies. Geniet elke liewe oomblik van speel. Dis al vir vandag, tot 'n volgende keer maats. Arrivederci. Hierdie storietyd saam met Juffrou Blanche was geborg deur Kleuter en Baba Kampus in Langehoven Park.